En ek sit op die Facebook. Ek haat Facebook, is dat net die duiwel. Goeie. Dit is meeste van die tyd. Dit is nou statisties bewys ook al. En op hierdie Facebook begin ek en Clara gesê, ons het mekaar lang gelede gesien, sy het glo nie dat ek onthou nie, maar ek onthou werklik. Ek is in 1986 daar rond, wat ons vir die eerste keer ontmoet, dat sy audisie gedoen het vir my. En ons het so ietsie gepraat, en sy het genoem van, weet, sy sit in Jeffreys Bay, maar dit beteken sy is nie daar as ek goed doen, veral omdat ek Bybels goed doen, is dit nogal erg, want sy lyk soos 'n Puerto Rican, jy weet. In Midde-Oosterse. En ag, ons chat oor allerlei goeders en so nou en dan, ook nie gereeld nie. Eendag skryf sy oor die kinders. Ek vertel my eintlik net breedweg wat Casper genoem het. Van hierdie kinders wat sy 'n storie voor vertel het oor hoe die Here gaan terugkom. Hy gaan op die wolke terugkom soos hy op die wolke weggegaan het, en hierdie een ouetjie van haar, Elton, haak af, en Stephanie hulle sal miskien, en Reini hulle sal vir Elton onthou. Elton sê, "Juffrou, as hy kom, gaan ek weghol."